Is goed om te weet. En ons herhaal goed. Ek herhaal goed. En ons herhaal goed. Want een goeie leermeester is om een ding oor en oor en oor en oor te oor. Ek dink in die onderwijs dat ons sê, van ons vat het tot 7 keer om een ding te oor voordat ons dit snap. En ek sê nie ons, ja, ek sê nie julle kinders nie, maar dis hoe ek ook leer. Die herhaling, begin dit dan van hier af sak na hier, waar het saak maak. Hoe meer ek dit hoor, hoe meer ek die waarheid hoor, hoe meer bring dit geloof in my hart. En dan is dit nie net een geval, ek weet dit nie, ek begin het glo, ek begin het beleef en uitleef. Dis so wonderlik, die Heer is goed. Die Heer is goed. En as jy sukkel om dit te sê, gaan staan voor die spieël en sê dit bietjie, want dis wie hy is. Hy is goed, daar is geen sleg in hom nie. Jakobus praat van, daar is geen skade wie hy is van slegheid nie. Ek wil nie daar oor preek, ons gaan net gaan na Jakobus toe. Amazing skrif. Iemand moet dit vanmorgen hoor. Jy het al dramas beleef, en krisis ervaar, en nou sê Heer, maar hoekom doen jy dit aan my? Ek sê kind, ek is lief vir jy, hoekom doen jy dit aan my? En ek deel hierdie goed met jy, want dis wat ek gevoel het toe ons Monique, mense wat ons nou ken, toe Monique gebore is, en die mense sê vir ons, sy is nie normaal nie, raai wat was die eerste ding wat ek vir die Here sê? Ek sê die Here, ek dien nie, ek sê kind, nommer 1, nommer 2, ek en my vrou is voltyds, hoekom hierdie dinge oor my lewe? En ek was 'n dwaas gewees. Ek was 'n dwaas gewees om te dink, dis wat God se hart vir ons was. Was 'n dwaas, ek het hom nie geluister mooi wat hy gaan sê, ek het hom nie geken nie. En as mens hom nie ken nie, dan sê jy sulke onverantwoordelike woorde. God is 'n goeie God, goeie Vader. En hy het in sy hart goeie dinge vir elkeen van ons, Ruben. Elkeen van ons het hy goeie dinge. In Christus Jesus. Ek is by Jakobus 1 vers 16. Hy sê, moenie dwaal nie, my geliefde broeders en susters. Moenie dwaal nie, elke goeie gif en elke volmaakte gawe dal van bo af neer, van die Vader van die ligte, by wie daar geen verandering, hy is dieselfde, geen verandering, of skade weer van ommekeer is nie. As jy gedink jy het slegte goed kom van hom af, dan sê hy, moenie dwaal nie. Engels sê, don't be deceived. As jy gedink het, daar kom slegte goed van God, jou goeie Vader af, dan is jy, dan dwaal jy, jy is bietjie verwaard. God sê uit sy hand uit, kom dan net lig en lewe, net goeie dinge. Baie dankie Vader, dat hy goed is. En somtijds verstaan ons nie, somtijds ons roekeloos in ons woorde, sê ons dinge wat nie waar is van u nie, omdat ons u nie ken nie. En Vader, my hart, my gebed vanmôre is, dat u jouself sou openbaar aan ons. Laat ons sou weet wie u is. Ons het vanmôre gesing, u is die onveranderlike, almagtige, die koning van die heelal. Die Skepper, die enigste lewende God. En dankie dat ons vanmorgen op net uit die woord uitgehoor het, dat is net goed. En u wil die goedheid aan ons openbaar. Vader, ek wil bid vir ons, leer ons om u te ken. Heilige Gees, waar ons die woord gaan oopbreek, weer op net vanmorgen,
wil ons, Heer, dat U met ons sal praat. Help ons, laat ons ontslaan sal raak van die krachteloze menselijke oortuigings. Want U sê in die woord, menselijke oortuigings maak die woord krachteloos. En Vader, ek wil bid en vraag in naam van Jesus Christus, dat U self sal openbaar aan ons, wat U hart vir ons is. En dat ons ons self sal ontdek in U. Heilige Gees, kom vanmorgen. Kom praat met my, kom praat met elkeen van ons. Dit is ons gebed, in naam van Jesus Christus, amen. Woord kom net by my op, ek is bang, ek vergeet dit. Jy ontdek jouself net in hom. Jy sal net weet wie jy werkelijk is in sy teenwoordigheid. Ek gaan weer sê, jy ontdek jouself in hom. En daarom, die grootste aanslag van die begin van die tye, van na die duivel Adam een van versoek was, was om die mens identiteit aan te val. Hy het vir Adam Eva gesê, luister, as jy vrug eet, dan sal jy soos God wees, wie hulle was. Hulle was na die beeld van God geskep, maar het hulle identiteit aangeval. Wat hy met Jesus gedoen, toe hy Jesus versoek het na 40 dae, nadat hy gevas het, en hy gedink het, Jesus is baie swak, hy was swak in die vlees, maar nie in die gees, het hy vir hom gesê, as u die seun van God is, en Jesus te weet, ek is die seun van God, maar het Jesus sy identiteit probeer aanval. Raai wat, as jy en ek nie ons identiteit in Christus ken nie, dan is dit die grootste oorwinning wat hy kan behal oor ons. As ek en jy nie weet wie ons is, wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het nie, dan gaan ons maar sukkelaars wees. En dan sal ons nie meer as oorwinnaars wees nie. En dit ontdek ek net in hom, want hy is die wynstok en ons is die lote. Wanneer ek tyd met ons spandeer, tyd, ons weer terug by tyd, gebed, vas, as ons tyd met ons spandeer, raai wat, dan ontdek ek wie ek is in Christus Jesus. Wat sy doel vir my lewe, wat sy planne vir my lewe is, hoe sien hy die toekomst vir my, daai dinge openbaar hy dan aan my. Ek gaan weer terug na het begin, na Januarse preek. Hy het goeie planne vir my, sy koninkryk. Ek ontdek dit net by hom. Sy hart, nie sy hande te soek nie, sy hart te soek. En daarom, my broer en sussie, die Heer wil hê, hy wil homself openbaar aan jou, sodat jy sal weet wie jy is, en wie ek is in hom. En wanneer ons dit doen, dan is ons meer as oorwinnaars in Christus Jesus. Hy is een wenner. Hy is een wenner. Die duivel weet dit ook. En dit tel baie punte. Maar, God die Vader se hart is Liesel, dat ons wenner sal wees. Amen. God weet wie hy is. God weet wie ons is. In hom. Dis wie ons moet ontdek. En so te begin lewe. Dis die uitdaging vir elkeen vir ons. Stef, elkeen vir ons is, laat ek so ontdek wie ek is in Christus Jesus. Dis die grootste gevaar vir die koninkryk van die duisternis. As Christen begin weet,
Die Almachtige is my Vader. En dis wie ek is in hom. Ons gaan na die woord toe. Ek het net so vinnig verwys na dit, en ek, die Heer het hier goed net besig, is besig om dit oop te breek in my. 2 Korintiërs 5. 2 Korintiërs 5 vers 17. Baie bekende skrif. Ek wil ook net welkom sê, bietjie laat, aan die mense wat luister en kyk, mag julle 'n belewenis sê van God se teenwoordigheid. Die woord sal ons altyd uitdaag. Luister, ek gaan dit weer sê, nou dag toe ek by Messina, toe ek in Lewowo gepraat het, toe sê die oom, een van die ooms daar, ja, die woord was uitdagend, toe sê ek verseker. Die woord daag ons altyd uit. God roep ons altyd na dit wat ons moet wees. Die woord gaan jou nie net sê, ach, jy gaan hemel toe nie. Nee, dit is nie waar nie. Die woord gaan ons uitdag, dat ons sal word, en dit is 'n proses, dat ons sal word wie ons moet wees. Megan, God het goeie planne vir jou. En hy wil hê ons moet lig wees, ons skil wees, om sy koninkryk laat kom. En ek ontdek dit in hom. En somtijds is dit tawe dinge wat ons deurgaan, ontdek ons onsself in hom. Maar God wil hê ons ontdek wie ons is. Wie is ons? Kom ons lees dit. 2 Korintiërs 5 vers, is daar ligte asseblief, Barend, daar ligt daar achter jou, net een van hulle. Dankie, jy, ja. Dankie Barend. Kom, ons lees, ek is by 2 Korintiërs 5 vers 17. Hierdie skrif het die Here net op net, en ek is nog nie klaar met hierdie skrif nie. Die Here praat met my, en hou aan praat met my, en soos wat die Heer my praat, gaan ek dit deel met u, want dit is, glo ek, die antwoord op dit wat ons soek. Ek hoop jy soek. Kom ons lees, daarom, as iemand in Christus is hy nuwe skepsel, die ou ding het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Daarom, as iemand in Christus is, kom ons begin daar, en ek neem aan, elkeen wat hier is, is in Christus, want dis die antwoord. Voordat jy kan aangaan met die sin, moet jy seker wees, jy is in Christus. Ek het nou daar vir 'n groep genoem, by Bybelstudie, toe sê persoon, ja, maar ek is nog altyd in Christus. Ek het in die kerk groot geword, en ek is een kerkmens, my pa was een ouderling, al hy mooi goed. Ek is mos daar in Christus, sê ek, nee, dis nie wat die Bybel sê nie. Want Jesus sê vir Nicodemus, wat een slim man was, wat een kerkmens was, hy was meer in die kerk as ons allemaal seker saam. Die Heere sê vir hom, as jy nie weergebore word nie, sal die koninkryk om een nie sien nie, en om een twee gaan om nie ingaan nie. Dis nie wat ek sê nie, een kerkmens gaan nie, het nie Christus, jy kan Christus in jou heen, maar dis nie waarborg nie. Baie dankie, en ek wil julle elke in die oog kyk, baie dankie dat julle op kerk getrou bywoon, maar dit plaas jou nie in Christus nie. Om in Christus te wees, moet jy weergebore word. En hoe jy dit doen is, jy met jou mond bely, dat Jesus Here is en met jou hart glo. Daai skrif vir Romeine 10 sê, dan sal jy gered word. As jy in Christus, ek vraag jou wat luister, kyk, is jy in Christus? Die enigste manier hoe jy in Christus kan kom, jy moet Jesus koning van jou leven maak. Jy moet weer gebore word. Dan is jy in Christus. Reg, kom saan. Die tweede ding is,
Daarom als iemand in Christus is, is hy een nieuwe skepsel. En die Heere daai het my net niet gemaakt. Toen heeft my gesê, Philip, nou is jy een nieuwe specie. Jy is een nieuwe skepsel. Jy is een nieuwe specie. Geweldig belangrijk. Mijn boete en sissie, jy lyk soos een mens, jy is een mens, maar jy is nie meer dieselfde nie. En daai ding wil ek vir jou sê, want dis wat jy moet weet. Ek lyk dalk soos die ou Chris, maar ek is om nie meer nie. Die ou Chris is dood. Die Bijbel sê dit, ons gaan het lees. Ek weet, jy weet het, maar ek wil hee, jy moet het sien in die woord uit. Hoekom is ek een nieuwe specie, want die ou is dood? Galatiërs, kom ons gaan na Galatiërs, kom ons gaan eerst na Romeine toe, dan gaan ons na Galatiërs. Romeine 6, Romeine 6, vers 3. Romeine 6 vers 3, hy sê, vers 3, of weet julle nie, dat ons allemaal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie. Ons is dus saam met hom begrawe, deur die doop in die dood, so dat net soos Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlijkheid van die Vader, ons ook so in een nieuwe lewe kan wandel. Vers 6, aangezien ons dit weet, dat ons ou mens, luister mooi, aangezien dat ons weet, dat ons ou mens saam gekruisig is, zodat die lichaam van die sonde tot niet gemaakt zou worden en ons niet meer die sonde zou dienen. Vers 7, want ons het wat gesterf het, is gerechtvaardig van die sonde. Als ons dan saam Christus gesterf het, glo ons ook dat ons saam met hom sal lewe. Ek sal iets nou daarover sê. Kom, ons gaan gaan na Galatiërs 2, 20 toe. Baie bekende skrif. Hy sê, Galatiërs 2, 20, ek is met Christus gekruisig. Ek leef nie meer nie. Maar Christus leef in my. Hy praat iets oor die doop. Ek wil nie daarna toe gaan nie. Geweldig belangrik. Die doop is geweldig belangrik. Maar, dis waar die ou mens, dis die teken waar die ou mens sterf, en daar staan een nieuwe kruis op. Die ou is voorbij. Dis wie jy is. Luister mooi, jy is een nieuwe specie, jy is een nieuwe skepsel, jou is dood, alles het niet geword, alles. Wat het gebeur, wat is die verskil tussen my en die ouwe? Wat is die verskil tussen die ouwe Chris en die nieuwe Chris? Wat is die grootste verskil? Hoekom is ek een nieuwe specie, raai wat? Omdat God nou binnen in my woon, deur sy gees. Ek glo, dis die grootste verskil tussen die ou mens en die nieuwe een. God woon nou binnen in my. Kom, ons lees dit. Johannes 14. Ons het gelees in Romeine ook, hy sê, Christus leef nou in my, ach, in Galatiërs. Ek wil hier kon lees gauw in Johannes 14, vers 16 en 17, hy sê, Jesus wat praat, Johannes 14, vers 16 en 17, hy sê, en ek sal die Vader bid, en hy sal vir julle ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Die gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie. Omdat dit hom nie sien en hom nie ken nie.
maar jullie ken hem. Omdat hij bij jullie blij en in jullie zal wees. Wat is die groot verschil tussen die oude Christ en die nieuwe Christ? God woon nou binnen in mij. En daarom zeg ik nou een nieuwe specie, nieuwe schepsel. Die oude ding is voorbij, daar is dood. God woon nou binnen mij. Halleluja. En dit maakt dat jij boe natuurlijke wezen is. Omdat God daar binnen je woon. Ik hou van die Engels. Die Engels praat van supernatural. Maak, ons is niet meer natuurlijke mensen. Daar is dood. Ons is nou een wezen wat boe natuurlijk is. Hoe kom? Want God woon daar binnen mij. Amazing. Ons gaan naar 1 Korintiërs 6 toe. 1 Korintiërs 6. Ek het dit ook baie al vir jou gelees. Hopelijk hoor jy dit volgend weer niet. 1 Korintiërs 6, 19. 1 Korintiërs 6, 19. Hij zei, of weet jullie niet dat jullie lichaam het tempel van die Heilige Geest wat in jullie is? Wat jylle, want jullie van God het, en dat jullie niet aan jezelf behoort niet. Jullie is, want jullie is dier gekoop. Verheerlijk God dan in jullie lichaam en jullie geest wat aan God behoort. Mijn broeder en sussie, wat maakt mij anders te? My lichaam is nou tempel van die Heilige Geest. Die wereld het om nie. Dis nie wat ek sê nie. Die Bijbel sê, dis die groot verskil. Die ou Christus het die Heilige Geest nie gehad nie, maar nou, die Heilige Geest woon binnen my. My lichaam is een tempel van die Heilige Geest, en ek behoort dan nie meer aan myself nie. Ek nou God verheerlik met my lichaam en my geest. Ek hoop jy hoor, nie hoor nie, ek hoop jy hoor. En dat jy weet wie jy is, jy is een nieuwe mens. Somtijds kom die vijand met gedagtes, terwijl jy bid, terwijl jy aanbid, dan kom daar gedagtes naar jou toe. Moet dit nie identificeer as wie jy is nie. Die duivel gaan nog steeds die boom van goed en kwaad voor jou bring. Luister, die duivel gaan nog steeds jou vat naar die boom van goed en kwaad. Moet nie soen toe gaan nie. Ga naar die boom van leven. Ga eet van die bron van leven. Dit is Jezus. Jy is niet die ouwe nie. Hy is dood. Jy is een nieuwe mens. Filippense 2. Filippense 2 vers 20 sê die volgende. Want ons is wat ons burgerschap is in die hemel, van waar ons ook als verlosser verwacht, die Heere Jezus Christus. Johannes, Jezus sê ons niet van die wereld nie, alhoewel ons in die wereld is. My broeder en sussie, hoe sien jezelf? Daarom is het so belangrijk dat je sal besef, ek is niet een burger van hierdie wereld nie. Ek is een nieuwe specie. God mij niet gemaakt. God woon binnen mij. Hou dan eens voorbij. Alles is niet geworden. Jij is een burger van de hemel. Omdat die koning binnen je woon. Halleluja. En hij noem nou jou sy vader. Jy is nie meer sondaar nie. Jy is nie verlore nie. Jy is nie slaaf nie. Jy is nou kind.
En kind beteken, hy is een vader. Wat is die definitie van vader? Amazing toe ek dit hoor. In my eie woorde. Van Engels naar Afrikaans. Hy sê, vader is, ek het my ontstaan of my oorsprong uit hom, wat die bron van lewe is. As ons sê, hy is een vader, wat beteken dit? Ek het my ontstaan of my oorsprong uit hom, wat die bron van lewe is. Ons is nou kinders. Hy is een kind van die Allerhoogste God. En hy het goeie dinge vir my beplan. Amen. My bidde en sissie, ek en jy moet dit hoor. Ons moet net hoor nie, ons moet dit leef. Ek het een vader, ek is sy kind. En hy het goeie dinge vir my. Reg, wat is die uitstaande? En ek gaan net op een fokus volgend. Wat is die uitstaande goed eienskappe wat hierdie nuwe ou het? Wat is die uitstaande kenmerke van hierdie nuwe mens? Daar is drie goed wat ek gaan noem. Ek gaan net by een uitkom volgend. Liefde. Dis die laaste ding wat jy en ek gedink, toe ek dit noem, het ek nie gedink, jy het gedink aan liefde nie. Uitstaande kenmerk van die nuwe Christus is liefde, lewe en krag. Ek sal graag oor die laaste twee wil praat, want ek gedink, wow, dis wie die nuwe Christus is. En die Here sê toe vir my, Uitstaande kenmerk van hierdie nuwe Philip is die liefde. So, onthou Adam, Eva, ek en jy is na die beeld van God geskape. En die enigste eienskap wat God sterk op staan, hy is almagtig, hy is alwetend, hy is alteenwoordig, hy is soeverein. Al die goed is waar. Maar in Johannes sê, God is liefde. Want so lief het God die wereld gehad. En die sterk eienskap wat God wil hê, ek en jy moet openbaar is, as ons na sy beeld geskape is, dat die mense die liefde van Christus in ons sal sien. Die nuwe Christus, die groot verskil van die ouwe en die nuwe is, dat ek in liefde sal leef. Want dan openbaar ek die Vader. Kom ons na 1 Johannes 4 toe. Ja, Here, maak ons oë oop. 1 Johannes 4. In Johannes 4 vers 7. In Johannes 4 vers 7 is die volgende: geliefdes, laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God. En elkeen wat luister mooi, en elkeen wat liefhet is uit God gebore. Onthou, dis definisie van Vader. Is uit God gebore en ken God. Hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. As ons nie in liefde leef nie, dan sê Johannes, dan ken ons nie God nie, jy het nie openbaring wie God is nie. Maar as jy God ken, raai wat, gaan jy nie die vraag eens vra, wie is my naaste nie? Want dis een strikvraag. Hy sê, as ek en jy God ken, raai wat, is ons lief hê. Daarom, my boete, is dit so belangrijk om tyd saam om te spandeer. Hoekom? Ek het gesê, ek ontdek myself in hom.
Daarom moet ik tijd bij ons spanderen, want hij is liefde. En als ik tijd bij ons spandeer, raai wat, dan oorweldig zijn liefde mij. Shani, zijn liefde oorweldig mij. Als ik een openbaring van hom het, raai wat, als ik hom ken, dan zeg ik lief jy. Met andere woorden, als jij vanmorgen sê, oh, ik stoei met liefde, dan sê die Heere, maar je kent mij niet. Je moet tijd bij mij spandeer. Chris, bykie tijd bij mij spandeer, dan ga je mij ken. En als je mij ken, dan gaan haar liefde net uit je uitstroom. Nummer 2, dit is een opdracht van Jezus. Ons gaan naar Johannes toe. Johannes 13. En ons gaan Johannes 14 ook lees. En dat is baie vreemd. Het is baie vreemd hoe ons nog vasthou aan die ouwe. Hoe wetties ons wil wees. Ja, ek moet nie soen toe gaan nie, want dit is een hoofstuk op sy eie. Maar die argumenten, die dinge waar ons baie keer strijd is oor genade en die wet, genade en die wet. En as ons net hoor wat Jezus sê, en dit gloe, dan is ons geen argument meer nie. Want Jezus sê die volgende. Ons by Johannes 13 vers 34. Een nieuwe gebod gee ek julle. Een nieuwe bevel. Met andere woorden, Jezus erkent daar was een ouwe geweest. Maar hy sê die ouwe is voorbij. Ek gee nou een nieuwe gebod voor julle. Wat is die nieuwe gebod? Hij sê, een nieuwe gebod gee ek julle. Dat julle mekaar moet lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle mekaar lief hê. My boete en sissie, God het nooit opgehou om jou lief te hê. Ek kyk na my eie lewe, ek was in diep gemors, en hy het my daar gered, hy het my lief gehad. Ek het my hart vir hom gegee, ek was sy kind, maar raai wat, kort het ek nog in die modder rondgerol, maar God het my nooit verwerp nie. Hy het nooit vir gesê, wat soek jy, hoekom lê jy daar rond nie? Hoekom gaan jy terug na jou opbraaksel toe nie? Nooit! Hy het altijd sê, kom, ek is lief vir jou. Kom, ek is lief vir jou. Hy het my nooit verwerp nie. En hy sê, dis wat hy wil hê, ons moet wees. Ek lees weer, een nieuwe gebod ek gee vir julle, dat julle mekaar moet lief hê, soos die Vader, soos wat ek julle lief gehad het, moet julle mekaar lief hê. Hieraan, luister mooi, waaraan? Hieraan sal almal, die val die wereld, want hierin sal allemaal weet dat julle my disciples is, as julle liefde onder mekaar het. Die uitstaande kenmerk van een nieuwe mens is liefde. Ek het liefde baie laar in die lys gesit. Maar Jezus sê, mense sê, hey, nou is een Christen, kyk daar. Mense onvoorwaardelik liefde hê. En liefde is nie woorde nie. So, liefde is baie meer as net woorde. Ons optrede moet demonstreer liefde. Jezus het mense bedien omdat hy compassie en liefde vir hulle gehad het. Hy het gesien, luister mooi, dit is die deel van die preek nie. Hy het gesien, hoe kom slag, steel en verwoes die duivel. En omdat hy lief gehad het, het hy hulle bedien. Dit is die volgende hoofstuk. Kom ons na Johannes 15 toe. Laat ek net weer 35 lees. Hy sê, hieraan sal almal weet, dat julle my disciples is. As julle liefde onder mekaar het. Kom, ek gaan nog nie by 15 lees nie.
Ek is nu so 29 jaar by die gemeente. Die uitstaande kenmerk wat mense as hulle in ons kerk ingestap het, wat hulle aangegryp het was, so julle is anders. En ek skinder nie, ek sê maar net wat ek gehoor het. Mense wat ons gemeente kom en sê, julle is anders. Julle liefde onder mekaar. Liefde onder mekaar. My boetie en sissie, ons kan het nooit verloor nie. Ons mag dit nooit verloor nie, want dis die uitstaande kenmerk van een nieuwe Chris, een nieuwe jy, is om lief te hê. As ons liefde demonstreer, dan sê ons, ons ken hom, want hy is liefde. Johannes 15. Dit was 13 geweest, ek is by 15, Johannes 15 vers 12. Dit is my gebod. Dit klink baie sterk. Die tweede keer wat hy het herhaal, dit is my gebod. Dat jy mekaar moet lief hê soos ek jy lief gehad het. Vers 17. Dit gebied ek julle. Dat jy mekaar moet lief hê. Oom Tannie, boete en sissie, as mense jou sien, wat sien hulle? As hulle hier instap, wat ervaar hulle? As hulle nie liefde ervaar nie, dan kan hulle God nie sien nie. Hulle kan hom nie ken nie, want dis wat hom gaan openbaar. Ek sê nie dis al nie, maar dis 'n sleutel vir Jesus gewees. Hy sê die uitstaande kenmerk vir my disippels, hulle liefde vir mekaar. En liefde is 'n demonstrasie. Mag die Here ons help. Mag die Here ons help, dat ons liefde se demonstreer. Dat ons sing 'n liedjie wat op sy hart is, op my hart sal wees. Wat sy hart seer maak, my hart sal seer maak. Wat vir hom belangrik is, vir my belangrik sal wees. En raai wat? Dis nie die eie ek nie. Ek dink die grootste gevaar is die selfliefde. Bybel sê ons moet ons self lief hê, maar ons my naaste so lief hê soos myself. Dit wat ek my toeëien en begeer, dat ek dit vir Sylvia sal begeer. Amen. Laat ons liggaam sal wees. My boetie en sissie, die Here roep ons daartoe, dat ons sal functioneer as 'n liggaam. Ek wil afsluit. Jy kan dalk sê, maar ek nie so groot geword nie, Chris. Ek het in huis groot geword, waar daar nie liefde was nie. Ek ken dit nie. Ek het in huis groot geword, of, dit is nie ons kultuur nie, dit het ek ook al gehoor. Dit is nie ons kultuur, dat ons manne liefde wys nie. Ek het goeie nuus vir jou, daai is dood. Ha? Daai is dood, ons sê, Reine. Hy leef nie meer nie. Ek is 'n Afrikaner man. Ons is hard groot geword. Nee, daai is dood. Die nuwe jy het die kapasiteit. En wat uitstekend is, hier is die goeie nuus. God gee daai liefde en plant dit binne in ons deur sy gees. Kom ons na Romeine 5:5 toe. Ek wil daarmee eindig. Romeine 5 vers 5. En van vers 3 af lees, ek gaan dit nie lees nie. Ek gaan net na vers 5 toe hardop. Hy sê, Romeine 5 vers 5. Hy sê, die hoop beskaam nie, hoor hierso, omdat die liefde van God
in ons harte uitgestort is, deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Ek het gesê, wat is die groot verskil tussen die ou Christus en die nuwe Christus? Die Heilige Gees het woon binne my. Dis hoekom ek super mens is. Maar hy het nie net sy Heilige Gees vir my gegee nie. Toe die Heilige Gees in my gekom en toe sê, zip, hier is sommer liefde ook. Jy het gedink, jy het dit en jy het dit. Omdat die Heilige Gees binne ons woon, ons helper, luister hier, hy is ons helper, want daai ou was maar Robert Jack. Sy kultuur het gemaak dat hy nie lief kon gehad het nie. Maar daai wat die nuwe ou, God sê, ek gee my gees in hom. Hy woon hy binne en hy stort sy liefde uit in my. As jy sê, ek sukkel met liefde, raai wat, dis die ou een wat dood is. Die nuwe een het die kapasiteit. Jy het dit. Jy hoef nie te soek daarvoor nie, jy het dit. Amen. My boete en sissie, mag mense, die wereld sal sien dat hulle mekaar lief het. Mag God sy liefde openbaar aan ons. En hierdie ding is nie een ritueel nie. Liefde is nie een ritueel, liefde is by die bron. As jy tekort het van dit, ga na die bron toe. Die bron is liefde. Mag die liefde ons dring, dat ons sal ween vir dit waarvoor God ween. Laat ons sal jubel vir die goed wat God laat jubel. Amen. Annelies, jy het dit, jy hoef dit nie soek nie. As jy die Heilige Gees het, het jy dit. Jy het net tyd gee om te vloei deur jou. Vloei deur my. Amen. Ons bid saam. Dankie Vader, ek is een nuwe skepsel. Ek is een nuwe spesie. Die ou is dood, begrawe en gekruisig saam met Christus. Begrawe in die doop saam met Christus en opgestaan in 'n nuwe lewe. En daarom sal ons nie toelaat laat die ou mens heers in ons nie. Ons sal bedink wat daarbo is, want ons is burgers van daarbo, van die hemel. En ons dankie daarvoor, Vader. Ek's 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan. Kyk, alles het nuut geword. En Vader, mense sal ons ken met die liefde. Liefde wat ons openbaar teenoor mekaar, maar ook teen 'n verlore gaande wêreld. Vader, ek wil bid vir elkeen wat hoor vandag. Laat ons U hart sal openbaar. En U hart is om meer as 'n oorwinnaar te wees. U heers in mag en majesteit, maar U wil hê ons moet heers saam met U. En mag die liefde van ons Vader, die liefde van ons medemens, ons dring, ons dryf om meer en meer soos Jesus te wees. Dis my gebed, Vader, vir elkeen van ons. Dat ons sal leef soos wat U ons geskep het om te wees. Koningskinders, wat heers saam met U. Dis ons gebed vanmôre, Vader, in naam van Jesus Christus. Amen.